Goeiedag my kinders, ek hoop julle het 'n heerlike naweek gehad en dat julle julle huiswerk gedoen het, ook julle wiskunde. Ek wil graag daai oefening 7.4 wat julle vir Vrydag klaar gemaak het of miskien die naweek nog daaraan gewerk het, wil ek nou die antwoorde met julle deel. So as julle kyk na oefening 7.4, daar's niks snaaks aan nie. As jy sin 300 neem, dan is dit net 360 min 60, so al hierdie hoeke wat jy nou moet vereenvoudig, moet dit skerp hoeke wees, of 30, of 60, of 45, of 0, of 90. So sin 360 min 60 geef jou 300, en omdat 360 grade minus die deel in die vierde kwadrant lê, is die sin negatief. So dan val die 360 grade minus weg, dan word het min, dan bly daar oor sin 60, en sin 60 is wortel 3 op 2. Nou as jy weer kyk by 225, dis 180 plus 45, nou 180 plus is in die derde kwadrant, en dan is positief, dis hoekom daar 'n plus staan, of ons sit nou net nie 'n plus nie, maar dit beteken plus, dan 45, en dan 45 is 1. Nou kyk nou die hoeke wat groter as 360 grade is, trek my net 360 grade af, dan kom jy dadelijk by jou hoek, en die hoek is klaar, een skerp hoek, en dan werk jy van daar af uit. So jy kyk nie na die, as jy 360 grade aftrek, kyk jy nie of het positief of negatief is nie, want 360 grade is een hele omwenteling. En so gaan ons aan, as ons kyk na sin kwadraat, die 300 grade skryf as 360 min 60, maar 360 grade minus is in die vierde kwadraat, en sin is negatief, so dit is een min. Dan bly dit oor sin 60, maar die kwadraat beteken eintlik dis 'n hele minus sin 60 wat in die kwadraat moet wees. So die twee staan eintlik vir die hele funksie. En sin 60 word dan min kwadraat word plus, dan kan jy die kwadraat weer terugsit by die sin, maar nou, omdat sin 60 wortel 3 op 2 is, moet jy die wortel 3 op 2 weer kwadreer, dan kry jy 3 op 4. Nou as ons kyk na die ander, ek sal 'n foto neem van hierdie hele oefening, nou hoef jy dit nie nou alles af te skryf nie. Kyk net by 240 grade, dis 180 grade plus, dis in die derde kwadrant, so dis kos is negatief, so is negatief kos 60, so die 180 plus, sê net vir jou in wat se kwadrant jy is, en dit is omdat kos dan na negatief is. En dan die hele funksies skryf jy dan in 'n kwadraat, jy kry kos 60 grade se waarde, maar dan moet jy hom kwadreer, eers kwadreer en dan kan jy aftrek. Nou hier by 780 trek jy 360 grade af, dan kry jy 420, dan moet jy weer 360 grade aftrek. So elke keer trek jy af, maar jy bly in dieselfde kwadrant, as jy elke keer 360 grade aftrek, so jy hoef nie met tekens te werk nie. En as jy dan weer by jy skerp hoek is, dan gaan jy net normaal aan, jy soek sy waarde. Ook by tan 405, trek ook net 360 grade af, nou as jy by 45, dan skryf jy dadelijk die waarde neer. Dan hierso by kos 630, as jy 360 aftrek, dan kry jy 270. Nou 270 moet jy weer skryf as 180 plus 90. En dit is weer in die tweede kwadrant, en kos is negatief, so 180 plus het jy klaar in die tweede kwadrant, het was in die derde kwadrant, so jy klaar in minus, so bly net kos 90, en kos 90 sit jy net in jou rekenaar, en dan geef jy dus 0. So 90 grade, 0 grade, mag jy dan op die rekenaar uitwerk. Ek sal 'n foto neem, en dan gaan ek die nuwe werk vir julle verduidelik.